Ek wil net sommer vanaf vir elke moedertjie en oumaatjie met baie versigtigheid, oumaatjie. Maar jy 'n ouma is, wie jy nou jonk of oud is, vir almal sê baie gelukkige Moedersdag. Mag die Here jou bederf in hierdie dag en mag jy die liefde van die Here beleef oor jou lewe. Nou ek is nou nie ene wat boodskapies rondom daar bou en 'n gepaste Moedersdag boodskapie gaan bring vanmôre nie. Ek doen net wat die Here op my hart gelê het. So om dit agter die rug te kry, gelukkige Moedersdag, mag jy vandag 'n awesome tyd hê saam met jou gesin, maar nou gee ons aan die Here die eer. Gee die Here lekker lof op. Ek wil met u praat oor vanmôre dat gebed verander sake. Ek dink gebed is seker in die tyd waarin ons nou is, een van die belangrikste en kritiesste dinge wat elke kind van God moet doen en wat die liggaam van Christus moet doen. Maar dis een van die dinge wat die minste gedoen word. Jy kan maar eina sê, wees eerlik vanmôre, hoeveel van ons bid nog onder die krag en die salwing van die Heilige Gees? Ek praat nie van 'n ou Bishie Bama ou gebedjie van nou, en ek het niks teen Onse Vader, maar baie mense bly net by die Onse Vader. Baie mense is net daar in die oggend, bly ons die bloed van die Here oor ons en ons hoop vir die beste vir die res van die dag. En daar gaan dit nou maar die bloed van die Here. I'm talking about a prayer with authority en 'n gebed wat lewens verander. Ek wil vir julle sê die rede hoekom ek vandag hier is omdat ek 'n ma en 'n pa en 'n ouma en 'n oupa gehad het wat vir my gebid het toe ek in die wêreld was, toe ek in hierdie wêreld verlore was. There was somebody en hulle die ou Bishie Bama, arme ek ou gebedjie gebid. So kyk wat doen Jaco, Here wil hierdie met nie hulle het gebid. Ek onthou daar was tye, dan het ek verby my ouma se kamer, dan is die badkamer deur toegetrek en die kamerdeur is toegetrek en dan het jy op jou tone verby daai kamer geloop, want jy het gehoor hoe reën dit in daardie binnekamer waar 'n ouma geroep het vir elke kind en elke kleinkind en jy kon die krag en die salwing en die heerlikheid van die Here ervaar het. Jy het nie gewaag om enigiets te doen nie. Jy het nie gewaag om te piep nie, want jy het geweet daar was besig om met die koning gepraat te word. En hierdie was ernstige sake, was nie ou stille gebedjies nie, maar dit was gebedens wat gemaak het dat ek gered geword en ek glo dit, dat ek is gered omdat daar ergens iemand was wat gebid het vir 'n seun wat in die wêreld was. En ek wil vir julle sê, ergens langs die pad, we lost our fire. Somewhere, ek wil vir julle sê, daar is meer gebedsgroepe gestig in die laaste tyd, en almal stuur gebed. Ek sê nie, ons mag nie saam bid, ek moet nie my verkeerd verstaan. Ek het self ook 'n gebedsgroep, ek het ook 'n groep intercessors, maar omdat ons die belangrikheid en die krag van gebed verstaan. Maar die ergste van alles is dat mense op 'n plek gekom het waar hulle meer glo in ander se gebede vir hulle situasies as waar hulle glo dat luister my man, luister my vrou, vanaand maak ons die deur agter ons toe en ons gaan God begin aanroep. Al kos dit dat ons nie stuur kom WhatsApp rond en almal moet bid en ek sit en worry nie. Hoeveel keer kry ons gebede in hierdie tyd waar ons vir ander moet bid, but they don't pray. Waar ek vir ander se situasie en ek sê nie ons moenie bid nie, maar verstaan dit dat God het vir my as kind van die Here en vir jou dieselfde autoriteit gegee en dieselfde opdrag gegee dat ek moet 'n ding deurbid tot die môre kom, maar bid moet ek bid en ek moet dit geloof bid. Ek wil môre sê en ek verstaan dit. Ja, ons moet in eenheid kom. As jy gaan saamstem op 'n saak, but that means that I must join the fight in prayer. Ek kan nie net aan ander bid nie. Ek moet die voortou loop. Ek moet onder die krag en die salwing van die Here begin bid. Of niemand saam met my. Jesus het klop disippels gehad en hy vra vir hulle in die storm van sy lewe, bid saam met my. Hoeveel van hulle het saam gebid?
wil vir jou sê, as jy jou redding, jou kinders se redding, die antwoord op jou gebed op ander plaas. Weet jy of jy ons sê, in elk geval jy ons bid saam. Miskien by 10 is daar een wat regtig gaan saam bid. En Jesus kom in die tyd van Getsemane, en hy gaan deur die moeilikste tyd van sy bediening, en hy weet, dis nou nie meer lank nie, dan gaan ek oorgegee word. En hy vra sy disippeltjies, bid net ook saam met my. En as hy daar kom, dan slaap word. Dan maak jy hulle wakker en sê, asseblief, bid net saam met my. En dan gaan bid hy in erns. En hy roep na God, dan kom hy, dan slaap hy aan disippeltjies. Maar hy het geweet dat sy gebed alleen, dit sou lekker gewees het as hulle saamkom bid, maar dit sou niks omtrent. But sometimes we need people to pray. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, die belangrikste gebed wat iemand ooit kan bid is jou eie gebed. En glo my, daar's tye wat ek wil graag hê ander moet vir my bid. Moenie 'n fout maak nie, ons raak almal moeg. Daar's Jesus, en hy wil ook gehad het, kom bid tog net saam met my. En ek wil vanmôre met die paar gedeeltes uit die woord van die Here uit, en ek wil jou nie vanmôre pak slaag gee nie, maar ek wil jou vanmôre opgewonde kry om weer op te staan in 'n tydperk en weer te begin bid onder die krag en die salwing van die Heilige Gees en sê ek is moeg om moeg te wees, ek is moeg om te voel of ek net vuurtjies doodslaan, ek weet nie van jou nie, maar hulle sê ons dit kom in 3, maar baie keer voel dit of dit nie net in 3 kom nie. Here, dan sit jy hierdie vuurtjie wat ek doodslaan, dan hoor ek, dan moet ek daai vuurtjie doodslaan en ergens moet ek myself nog aan die gang hou en dit voel of ons op survival mode is. Is daar iemand wat hier vanmôre sê, Here, ek bid al die Here, ek wil net deur hierdie dag kom. Nee, maar die Here gee my net krag. Ek wil net deur hierdie dag kom. Ek het nie krag vir hierdie dag nie. Ek wil net survive. Ek wil net in die einde van hierdie dag kom. Maar Jesus sê dat hy die dief het gekom om te steel en te slag en verwoes, maar ek het gekom dat jy kan lewe hê en oorvloed kan lewe. As ek vanmôre vir jou moet vra, wees eerlik, hoeveel van ons het oorvloed van lewe? Waar ek nie net bid vir krag nie, en dit sê, Here, gee vandag vir my krag. Die disippels kom op 'n plek waar hulle pak slaag kry, omdat hulle die evangelie verkondig. Nou kyk, as ek moes pak slaag kry, soos wat die disippels pak slaag gekry, omdat hulle die Jesus se naam verkondig, dan sou ek ook gesê, Here, kry myself net so 'n bietjie jammer, kyk hoe slaan hulle ons. Weet jy wat doen hulle kom in die bovertrek by mekaar weer eens. Hulle sê, Here, let op hierdie aanklag wat teen ons is. Here, kyk wat doen die vyand. Daarom gee vir ons dat ons nou net nog meer krag as voorheen sal doen. Nie, Here, al help ons net dat ons kan aangaan met die Here, vir alles wat die vyand nou kom steel het, laat ek 2 keer soveel skade maak vir die koninkryk. Vir alles wat die vyand, as hy my joy steel, Here, laat ek 3 mense na die Here toe lei, of 4 mense na die. Vir elke keer as die vyand aan my kinders kom karre, gee vir my dat ek met die krag en die salwing van die Here in hierdie wêreld sal insê, dat ek net nog iemand sal vertel van die Here. En ek wil vir jou sê, toe die disippels hierdie attitude het, sê, Here, kyk wat hulle doen, maar help ons, nou wil ons nog gaan, met meer krag. As jy God het die hand uitgesteek om die woord te bevestig, die wonders en die tekens wat daarop volg. Jy sien, ons kom op 'n plek waar ons gaan bou en klaar. Ag Here, die mense hou nie van my nie. Ag, die pastoor hou nie van my nie. Suster Sannie het my nie eens gegroet by die kerk vandag nie. En broer Kosie, ek is seker hy like my nie. Ek weet nie meer of ek dalk gaan ek maar net die Here dien by die kerk, pastoor. Ek gaan maar net die Here dien by die kerk. Dis nie, daar gaan niemand by plan nie. Maar dit is jou gemaksone. Ek sê mos altyd hierdie ding. Die woord van die Here praat van wolwe en skaapkere. Ingesmokkelde broeders. So by elke kerk kry jy maar ouens wat ingesmokkel is. Maar die oomblik wanneer die wolwe en die skaapkere begin manifesteer, dan hoor al die skape na 'n ander kerk toe en los die arme pastoor met die wolwe. Nou nie een leiding. Maar is dit nie so nie? O,
iets oor jou kerk. Ja, dit is so. Duivels kom op 'n tydjie kerk. Maar wanneer kinders van God weer gaan begin bid, dat die vuur vlamme op die dakke gaan begin staan, sal duivels begin vlug. Ek en jy het vanmôre weer nodig om te begin bid, dat hierdie aarde bewe. Ek en jy begin, ons kan sit en kla, en ons kan sit en moan oor die toestand van Suid-Afrika, oor die toestand van ons dorp, oor die reportals hiervoor, en ons kan negatief wees oor alles, maar of ons kan die goeders roep, wat nie bestaan nie, asof dit bestaan, en ons kan in die tyd begin bid en sê, Lord, ek kyk nie na wat voor my oë is nie, anders dan gaan ek moedeloos raak. Ek gaan moet leer om te bid, tot die hande kraai, totdat die oggend opkom, ek gaan aanhou bid, ek gaan staan op die woord van die Here, kind van God. Ek wil vir julle sê, wat Suid-Afrika, wat jou kinders, wat ons skole, wat ons land gaan red, is wanneer 'n kerk weer gaan opstaan en gaan begin bid onder die krag en die salwing en die heerlikheid van die Here. Want ek wil vandag weer sê gebed vir ander sake. Ek het dit so 'n paar weke terug die getuienis gebring van mense wat uit was op sendingwerk, en hulle is in een van hierdie tribal gebiede waar hulle besig is om die evangelie te bring. En die tribal leiers het niks van hierdie ouens gehou. Dis 'n ware ding wat die evangelie gebring het daar nie. En hulle het besluit dat hulle gaan daai aand hierdie is dit dan 2 of 3 ouens kom doodmaak. Want hulle is nou besig om in te meng met hulle tribal gelowe. En hulle het daai aand gekom en hulle daai aand weggevlug. En daar het nou niks gebeur nie. Maar so 'n bietjie paar weke daarna toe uiteindelik bring hulle hierdie tribal leaders na Jesus toe. En hulle gee hulle harte vir die Here. En maar hierdie ouens het toe gehoor daarvan dat daar 'n aanslag was op hulle lewe, en hulle toe nou maar gebid en sê Here, en hulle vra toe vir hierdie tribal leaders, maar julle sou daai aand gekom het om ons dood te maak. Wat het gebeur? Sê daai aand toe ons gekom het, toe staan ek dink daar 7 of 9 groot wesens om julle hut. En ons kon nie naby daai hut kom nie. Ek dink dit is 7 of 9 groot engele wat om daai hut van julle gestaan het, en ons het gevrees vir ons lewe. Maar dis nog niks. Toe hierdie sendelinge terugkom by hulle kerk, en hulle is in bestuursposisie, en hulle praat daar met die een vroutjie, en hulle vertel nou wat het nie gebeur het, en hierdie vroutjie sê nie, wat is die datum wat daai gebeur het, wat die engele, hulle gee vir die datum, sê pastoor, daai aand het God my wakker gemaak in die nag, en ek moes 11 ander mense, of 9 ander mense kry om saam te bid vir julle, en ons was 9 wat by mekaar gekom het, en ons het begin bid vir die beskerming. Ja, en daar ander wat begin bid het, en in die geestesrealm sit God dieselfde getal, waar engele rondom 'n hut, vir iemand anders wat kilometers verder weg is, en wat bereid was om op te staan, in die middel van die nag, en hulle het begin bid, en God hulle het nie eens geweet wat aangaan het, en ek wil vanmôre weer sê, gebed dra krag, wanneer ek en jy in autoriteit kan begin bid, sal jy nie verstaan, wat in die geestesrealm vrygelaat kan word nie. Ons onderskat die opdrag wat God ons gegee het om te bid vanmôre. En daarom sê ek praat nie van nou op die Sibama, arme ek gebedjie nie, kind van die Here, ons het die gees van 'n lewende God in my, ek het die woord van 'n lewende God in my, ek dien 'n God wat sit op die troon, wat die dood oorwin het, wat gesê het op hierdie rots sal ek my kerk bou, en die poorte van die hel sal dit nie oorweldig nie. Ons dien die koning van die konings en die Here van die heerser, en ons loop rond soos afkomhoedertjies, wat bekommer is oor die dag van môre, terwyl hy gesê het, ek weet reeds wat jy nodig het. Ek het nou nog nie by die Bybel gekom. Dus kon ek nou so opgehoor. Ek gaan nou begin preek. Luister. En ek gaan so klomp kort skriffies net uithaal, daar is soveel plek in die woord waar hy praat oor gebed, en die belangrikheid van gebed. In Lukas 18
gaan ek net vers 1 lees, maar die hele hoofstuk 18 gaan oor gebed. Die hele hoofstuk, daai eerste gedeelte, die eerste klompie verse gaan oor die onregverdige regter en waar hierdie vroukie gedurig deur moes kom en by hom te pleit, doen aan my reg. Maar ek wil net vers 1 lees. Vers 1 sê, en hy het ook aan hulle 'n gelykenis vertel, met die oog daarop dat 'n mens gedurig moet bid en nie moedeloos word. Ek dink dit is een van ons grootste probleme. Ek wil vir 20 minute bid en as ek nie dadelik 'n antwoord gekry nie, dan wil ek opgee. Ek begin vurig, ek begin bid vir die redding van my man se siel. Al die lank, en as God nie vinnig genoeg nie, dan probeer ek hom red. Wil ek hom kerk toe sleep, dan wil ek die werk doen. Ek wil vanmôre vir sê, jy kan nie by die geestelike begin en by die vleeslike eindig. You cannot start praying in the spirit and ending up doing something in the flesh. Jy kan nie. If you start in the spirit, you end in the spirit. When you start in prayer, you end in prayer. When you start with God, you end with God. Jy kan nie ergens by God begin en sy God vir jou opdrag nie. Ek onthou van 'n ander tannie wat vertel het hoe die Here vir haar gesê het 'n man het 'n drankprobleem gehad. En sy gaan toe en sy vat sy favourite drinkglasie. En sy salf daai glasie en sy bind hom toe met 'n doek. Dit as 'n manifestasie, ek bind hierdie drank gebind. En sy gooi daai glasie bo na die kas en hoe bo, want niemand hom sien. En sy doen geestelike oorlog. Maande daarna toe kom hy tot bekering. Want sy het skoon vergeet van die glas. Die manifestasie, want sy het aangehou bid. En eendag toe sy die kas uitpak, kom sy op die glasie en toe besef sy eers hoe het God aan man se lewe gered, waar het begin? Spiritual warfare. Nou 'n ander vrou, haar man is nou al by die Jesus. Ek het dit al vertel. Hulle het ergens op 'n plot gebly en dan hierdie gebiedings daar naby Middelburg Witbank het hulle op 'n plot gebly en hy het 'n workshop gehad, so skuur gehad langs die huis en naweek het daai skuur 'n jobplek geword. So en hy het gegooi, hy het gedrink, laat die visies weer. Dit so hy het ordentlik, en elke keer as hy gedrink het, dan behandel hy haar. Maar sy was 'n kind van die Here en sy het nie opgehou bid vir hom. Opgehou bid. En een aand in sy dronkenskap in die oggendure, terwyl hy in die huis instrompel, toe jaag hy haar weg. Sê vir haar, loop, ek soek jou nie meer nie. En sy is uit by die voordeur by haar tassies en sy loop om die huis en slip by die agterdeur weer in. En hy daar op die bed gaan val en uitgepas. En sy kry nie salfolie in die hande nie, maar sy kry 'n bottel kookolie. En sy vat daai bottel kookolie terwyl hy daar by die bed lê. En sy gooi hom, laat dit oor die bed loop, oor sy hele lyf. Sy salf vir hom met kookolie. Van sy hoof tot met sy voet, alles, en sy begin te bid. En sy roep na God, sê, Here, ek het U al hoe lank gevra, Here, vandag is die dag. Daai oggend toe hy wakker word, toe sy blink en blink. Sy loop die olie. En hy kom in die kombuis ingestap. En hy val op sy knieë neer. En hy vra vir haar, vertel my van hierdie Jesus, wat jy dien, sal jy my nie asseblief na hom toe lei nie. En hy gee sy hart vir die Here. En daai selfde saaltjie, daai skuur is omgesit in 'n kerk en hulle het in die bediening ingegaan en hulle daar in daai selfde plek, dieselfde plek waar die vyand hom gevangenskap gehou het God omgedraai en het weer 'n kerk gebou en hulle begin te bid en hulle begin siele na Jesus te lei. Dit het op daai aand traag gelyk, Here, lyk dit reg op gebed kan werk, maar sy kon weggeloop het by die voordeur uit en weer teruggekom het, wat sy gesê, gebed werk, my God kan, en sy stap by die agterdeur in, met 'n bottel kookolie. Hoe kan kookolie? It's not about the oil, it's about the anointing of the King of Kings. Red my siel. Ek wil vanmôre vir u sê, moenie onderskat wat gebed kan doen nie.
Maar as sy moes ophou by die eerste week, of die tweede week, of die derde week, of die derde maand, of die vierde maand, wat het lyk of daar niks gebeur nie, was hy verlore en was hy vandag oud. Maar sy het aangehou, sy het geduldig gebid en sy het nie opgehou nie. Sê Here, U kan. Here, U kan. Here, U kan. Ek wil vanmôre vir jou sê, baie keer raak ons moedeloos. Ek weet dat ek het self 3 kinders. Weet jy, daar is tye wat ons dink, Here, weet ons dink ons pastoorskinders, hulle gaan outomaties jou moet doen. Nee, hulle maak dit vir ons baie keer moeilik om jou op te gaan. Hulle leer ons om te bid. Glo vir my. Maar weet jy, daar is baie keer wat jy raad het verander, maar dit voel jy nie raad vir jouself nie. As baie keer het jy raad vir ander se kinders, dan dink jy, Here, ek kan ander se kinders bedien, maar kan nie my eie kinders bedien. En dan al wat God sê, hou jy net aan dit. Jy hoef hulle nie te bedien nie, ek sal hulle bedien. Onthou ander getuienis is kragtig. Van 'n pastoorspaar wie se dogter van die pad afgegaan het. Die pastorie groot geword en sy verloor haar identiteit en sy word lesbies. Weet nie wat sy mooi kanseltaal wat hy dit nie in die boek. Maar sy het skeef geword. En hoe meer hulle aan haar karring, sy kom net kerk toe, hoe meer rebels word sy. En hoe meer hulle bid en aan haar karring en haar probeer verander, hoe minder werk dit. En hier is hulle eie getuienis en op 'n stadium roep hulle na God se Here en hulle huil oor hierdie dogter van hulle wat nie die Here wil dien. Here, wat moet ons nog doen? En God sê vir hulle, kom uit die pad uit. Vertrou my gees om die werk te doen. You just keep on praying. Nou, hou op in met die werk. Ek sal die werk doen, doen jy die bidwerk. But trust my Holy Spirit to do the work. En hulle begin terugstaan. En geen net liefde, maar hulle bid en hulle bid. En die Here, vandat dit gebeur het, die dag wat God vir hulle sê, kom uit die pad uit, vertrou my gees om die werk te doen. Ek dink dit was minder as 'n maand toe gee daai dogter die hand vir die Here. Minder as 'n maand. Nou, jare sê, sometimes we are trying to do the work of the Holy Spirit. And all that God wants us to do is to stand on God's word. Sê, Here, U woord sê, dat sy of hy sal gered word. Here, ek spreek lewe oor hulle. Ek spreek redding oor hulle. Do the spiritual warfare in prayer. Moet nooit onderskat wat gebed kan doen nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, God soek weer vanmôre 'n man en 'n vrou wat nie gaan kyk na wat voor oë is nie. Wat nie na die situasie gaan kyk hoe jou vrou nou lyk, of hoe jou man nou lyk, of hoe jou kinders nou lyk, of hoe goeders in jou gesin nou lyk nie. Ja, dit is miskien chaos, but when you can start praying by the Holy Spirit, ek wil vanmôre vir jou sê, dat God kan alles doen. Maar ek moet ook op 'n plek wees waar ek myself check. Ek moet nugter en ingetoe wees, sê die woord van die Here, om te kan dit. Maar ek kan nie op 'n plek wees waar ek uit emosies uitloop nie. My pa het altyd vir my gesê, weet my sien, as jy emosioneel is, moet jy eerder nie bid nie. Dit het nie vir my gesin gemaak. Sê, hoekom as ek ons dan nie lekker voel jy met dit bid, hy sê nie, jy gaan negatief bid. Jy gaan begin met 'n gebedjie en jy gaan eindig met selfbejammer. Wat God word nie, met alle respek, hoor my mooi, God se arm word nie gedraai met trane nie. 5. Geloof. Ek kan huil terwyl ek geloof het, maar as ek net huil, God sal my troos, maar God kan nie ongeloof antwoord nie. Hoor dit vanmôre, God kan nie ongeloof antwoord nie. Al huil jy, al gooi jy 'n tantrum, al gooi jy 'n geestelike tantrum, God word nie beweeg deur 'n tantrum.
Glo my, ek het nog geestelike tantrums gegooi. Here, hoekom antwoord U nie die gebed nie? Ja. En agteraf, Here, ek is so jammer, ek so. En dan met die man net weer terugkom, sê Here, ek glo U kan alles. Here, U tyd is perfek, understanding en faith. Geloof is die enigste ding wat werk. Sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Wanneer ek in gebed kom, is geloof die enigste, I need to believe. Omdat ek het verdien nie, omdat hy God is. Want ek verdien eintlik niks. En baie keer waar ons gebed verdienstelik maak. So ek is dan nou op 'n goeie plek, so nou mag die Here. Ja, môre gaan jy net 'n foutjie maak, dan gaan jy dink, o Here, nou mag God nie my gebed nie. Nee, it's not about me. Ja, maar ek moet myself kyk. Ek moet ligter en ingetoe wees, sê die woord van die Here vir ons in 1 Petrus hoofstuk 4. Hy sê aan die einde van alle dinge is naby. Wees dan ingetoe en ligter om te kan bid. 1 Petrus 4 vers 7. Wees dan ligter en ingetoe om te kan bid. Ek moet op 'n plek wees waarin ek ligter praat nie van om 'n kamp in te hê. Maar ons is baie keer so besoedel deur die omstandighede nie goed. Ek wil vanmôre vir jou sê dat ons moet kan bid. Ons moet kan bid ten spyte daarvan of mense my aanval, ten spyte daarvan of my omstandighede gunstig is, ten spyte daarvan, I need to be at a place where I'm sober of mind, waar ek kan dink en sê ek weet wat God wil hê ek moet doen. I will pray. Moenie laat omstandighede, moenie laat dinge om jou in jou op 'n plek kry waar jy gaan sukkel om te bid. You need to know that you know that you know. Filippense hoofstuk 4 vers 6. Dit is daar waar hy sê, verbly jou in die Here, ek herhaal, verbly jou. Laat jou vriendelikheid aan alle mense bekend word, want die Here is naby, maar net vers 6, maar ek wil dit uit die Amplified ook lees. Of uit die oorspronklike, nie Amplified nie, die oorspronklike Engelse vertaling. So Filippense 4 vers 6 sê, wees oor niks besorg nie. Maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. Nou ek dink baie keer die Afrikaans ken nie die volle diepte van 'n ding nie. Want hoor wat sê die oorspronklike oorvertaling. Hy sê be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving let your request be made known to God. So hy praat in Engels praat nie van begeerlikhede. Hy sê in alles bid. Oor alles bid eintlik. So die oorspronklike vertaling praat van be anxious about nothing, but in everything by prayer and supplication. Nou ek wil vanmôre vir jou sê, baie van ons begin by gebed en dan gaan ons net oor by hierdie pleit. Hy sê daarso vir ons in Afrikaans met gebed en smeking. En baie van ons bly net by gebed en smeking. Ag Here asseblief, waar eindig hy met? With thanksgiving, met danksegging. Wanneer jy kan begin in gebed en jou hart voor God gaan neersê, Here dankie. Here dankie dat U my ken. Here ek vra die Here red my kind se siel. Ek vra die Here gryp in hierdie omstandighede. So ek smeek by God, maar dit is nie Here asseblief nie. Dis Here ek vra die Here. Here ek vra dat God sal ingryp in hierdie smeking is 'n faith movement by prayer. Dis nie 'n arme Here, wil U nie maar my nie dra nie iets en dis Here ek roep jou, sal U nie ingryp in hierdie situasie nie. En dan gaan jy oor en jy begin God te loof en prys. Danksegging. Hy sê danksegging. Ek het dit nog nie gekoor en ek het begin by gebed en in smeking en ek gaan oor in danksegging. Sê Here ek wil vir U dankie sê dat U my kind se siel gaan red. Here ek wil vir U dankie sê. Here ek wil die Here loof en prys. Ek wil vanmôre vir U sê when you can start thanking God for what you have not seen yet.
yet, for what you've not received yet. Dit is geloof, wanneer ek in 'n danksegging my gebed kan afsluit en sê, Here, ek eer die Here, want ek roep goed wat nie bestaan nie, asof dit bestaan. Here, my bediening is nog nie verby nie. Ek wil dit vanmôre vir iemand in hierdie plek sê, dat die vyand het veel gesê, jy het niks meer om te bedien as prediker, as kind van God. Nee, jou bediening is verby. Jy gaan nou om settle the second base. Ek wil vanmôre vir jou sê, you have still something to give this morning by the Holy Spirit. Dit is nog nie verby nie. Daar is nog 'n generasie wat moet inkom, en daar's 'n generasie wat moet geleer word oor die krag en die salwing en die heerlikheid van die Here. God sê, it's not finished, because I said it is not finished. Ek wil vanmôre vir jou sê, dit is nog nie verby nie, want God is nog nie klaar nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, moenie laat die vyand vanmôre jou laat moet voel kragteloos nie. Die vyand wil vanmôre keer dat jy gebid soos wat jy gebid het. Onthou jy die dae toe jy om sak en as vir God gelê het, sê Here, it's not by power, not by might, but by your Holy Spirit. Ek wil vanmôre vir jou sê, dat God sê vanmôre, die roeping is dit, die gawes is onberouwelijk. You still got it. Jy het dit nog vanmôre, maar die vyand sê vir jou nou, dit is nou tyd om oor te gee. Ek wil vanmôre vir jou sê, it's not over, because there's something God wants to do in you and through you. There's some knowledge that you have to give. Daar is iets wat hierdie generasie nie ken nie. My pastoor, hier is 'n generasie wat nie die krag en die salwing van God ken nie. Hulle het dit verruil vir entertainment. Hulle het dit verruil vir ligte en smoke screens en allerlei ding. There's a generation daar's 'n generasie wat regtig waar smag daar ingryping van die Heilige Gees. Daar's predikers wat vanmôre nie die krag van die Heilige Gees meer ken en verstaan nie. There's a generation that needs you. There's a generation that needs to be taught about the Holy Spirit and about the power of the Holy Spirit. Mag God ons help dat ons nooit die Gees van God en gebed sal verruil vir entertainment nie. As mooi liggies en smokescreen en lekker musiek die enigste ding is wat 'n kerk gaan vol kry, dan wil ek nie deel wees daarvan nie. Ek soek vanmôre die krag van God se Heilige Gees wat siele red, wat sondaars vrymaak, wat gesinne herstel. Ek wil vanmôre vir jou sê, but it's not gonna come cheap. It's gonna cost a price. Dit gaan 'n prys kos, waar ons weer op ons knieë gaan begin bid en gaan sê ons gaan God roep. Ek weet vanmôre, ek soek vanmôre my Vader wat sê, gee my eerder 'n leeg kerk wat vol is as 'n vol kerk wat leeg is. Gee my eerder 5 wat saam met my op hulle knieë gaan buig en na God gaan roep vir 'n dorp as 'n vol kerk wat nie lus het om te bid nie. Vanmôre vir jou sê, it's not over. God sê, as hierdie kinders van my weer gaan besef die krag wat daar is in gebed, as my kinders weer gaan roep en aan my naam, en weet jy wat sê hy verder, ek het dit nou nie neergesit nie, maar hy dan Filippense 4 vers 6 waar hy sê, wees oor niks besorg nie. Hy sê, wanneer ek in gebed en smeking met danksegging kom, dan sal die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, jou harte en jou sinne bewaar in Jesus Christus. Dis die 2 plekke waar ons die meeste stryd het, is in my denke, my denke, hoe my kop hardloop op die plekke, en my emosies gaan met my wol, maar wanneer jy in gebed en smeking, met in danse, when you have a prayer life, that's authenticated by the Holy Spirit. Ek weet nie waar kom dit vandaan nie. Wanneer jy 'n gebedslewe het, wat die duimdruk van die Heilige Gees op het, wat die seël van die Gees van God op het, en jy hier nie, is 'n man, hier nie is 'n vrou, wat my duimdruk het, wat my seël het, wat my goedkeuring het, because they know how to pray in the Holy Spirit. They know how to stand in the Holy Spirit. I'm approving this prayer life. Daar's soveel gebedslewens wat nie approval het nie. Maar pastoor, hoe kan jy dit sê? Ek kan dit sê.
Want kyk die toestand waarin ons is. Want die woord van Here sê die vurige gebed van die regverdige dra groot. Sê Elisha was 'n man net soos ek en jy, en hy het gebid dat dit nie moet reën nie, en dit het nie gereën nie, en hy het weer gebid. Weet jy, die jou gaan kyk, hoe het hy gaan bid? Al wat hy gebid het, is so waar, as wat die Here leef voor wie ek staan, dit sal nie reën nie. Dis al wat hy gebid het. Dis 'n vurige gebed. Hoekom is dit so vurig geweest? Because it was by faith, en hy het geweet voor wie staan hy. So waar is die God leef voor wie ek staan, aan wie ek behoort, wat alles kan doen, dit sal nie reën nie. En hoekom kon hy dit sê? Because as hy voor God staan, sal jy gehoor het wat God gesê, jy moet sê. Jy kan nie hoor wat God wil hê, jy moet bid, as jy nie voor hom staan nie. If you're not standing in front of God in prayer, then you will not know what to pray. Dan gaan jy so rondval in jou gebedslewe, dan sê hier, dan sê daar, but when you stand before God, sê Here, ek staan, so waar as wat die Here leef, voor wie ek staan, dankie dat my kind gaan inkom, dankie dat my bediening nie verby is nie, dankie vir dit, hoe weet jy dit pastoor, hoe weet jy dit, waar het jy dit gehoor, in die toonkamer, waar in die hemel, I heard a voice, pastoor, die Here nog nooit met my hier gepraat nie, maar slaan net bietjie sy woord oop en lees sy woord, dan sal jy God se hart verstaan, as jy die Bybel bietjie begin lees, sal jy verstaan, dat God wil dat jou man moet gered word, dat jou vrou moet gered word, dat jou kinders moet gered word. As jy God se hart ken, en jy sy woord ken, dan sal jy verstaan, dat die roeping is onberouwlik, dit is nie verby, dan tot God sê, hoekom, hoe weet ek dit, want is die duiwel, is 'n leenaar. Oei, daar is nie vir jou uitkomst nie, dit is verby met jou, dit is klaar met jou, it's not over. As jy dit gaan glo, is daar vir jou moeilikheid. Want dan gaan jou gebedslewe verander. Ons gebedslewe verander volgens ons stand met God. Hoe nader ek aan God is, hoe anders te bid ek. Hoe verder weg ek van God is, hoe anders te bid ek. Wys my hoe jy bid, en ek kan vir jou sê, nou is jy aan God. Ek praat nie van grand gebed nie. Bybel praat nergens van hoë woorde en mooi woorde en goed is. Maar jy kan die salwing van die Heilige Gees voel in 'n eenvoudige gebedjie. Here, so waar as wat U leef, dit sal nie reën nie. Dis nou nie 'n ingewikkelde gebed daai nie. Wie sou gedink het dit sou 'n halfuur gebed wees en 'n rondloop en manifestasie en water gooi en niks. 'n eenvoudige gebed van vurig. By the power of the Holy Spirit. When we start praying, ek haas my vinnig. Do not tolerate anxiety or worry, for it will injure your own soul. God alone can help you, and He will do it if you pray about everything that happens and give thanks for everything. Hy is die enigste een wat kan help. Daar's nie nog iemand wat kan help nie. Daar's geen ander naam wat jou en my kan. Eerste Tessalonisense 5, ek gaan vinnig nog weer gaan. Vers 17 sê bid sonder ophou. En dan sê hy in vers 19, blus die Gees nie uit. Die Heilige Gees is 'n belangrike deel van my gebedslewe. If you don't have a relationship with the Holy Spirit, en ek wil dit môre duidelik maak, die Heilige Gees is nie 'n energie of 'n krag. Dis 'n persoon van die Gode. Hy is 'n persoon. Ek kan met hom praat. Ek kan met hom 'n verhouding hê. You can have a relationship with the Holy Spirit because he's a person. Hy kan hartseer word. Die woord sê bedroef die Gees van God nie. So hy kan hartseer word.
Hy is die een wat my moet kom leer, wat my moet kom lei. Hy is die een wat my moet troos. Hy is my leidsman, my leermeester. Hy is my trooster. If you don't have a relationship with the Holy Spirit, you will never truly come to know Jesus. Because the Holy Spirit was the one that hy is die een wat jou oortuig het dat Jesus is die Seun van God, wat jou oortuig het dat jy redding het. The Holy Spirit was the one. If you don't have a relationship with the Holy Spirit, then Jesus sê dat ek gaan na my Vader, maar ek gaan vir julle 'n ander trooster stuur wat by julle sal bly, die Heilige Gees. Hy sal julle leer, hy sal julle herinner. And so many people, they don't have a relationship with the Holy Spirit. En ek dink dis net 'n energie of 'n krag. Ek het weer sê nie. Hy is nie 'n duif nie. Hy het soos 'n duif op Jesus neergedaal. Maar hy is nie 'n duif nie. Hy is die krag van God. En hy kan hartseer word. Hy is die enigste een van die Godheid teenoor wie ek kan sondig en nooit vergewe word. Ek kan teen Jesus sondig en dit kan my vergewe word. Ek kan teen die Vader sondig, dit kan my vergewe word, maar as jy teen die Gees van God sondig, sal dit jy nooit in ewigheid. So that means he's a person on his own. En ek het die Heilige Gees nodig op my gebedslewe. Dan Judas hoofstuk 1 vers 20 en 21. Hy sê, maar julle geliefdes moet julle self opbou in julle allerheiligste geloof en in die Heilige Gees bid. En julle self in die liefde van God bewaar terwyl julle die barmhartigheid van ons Here Jesus Christus tot die ewige lewe verwag. Efesiërs hoofstuk 6 vers 18, waar hy praat oor die wapenrusting. Jy sien, en baie mense het die wapenrusting, maar het nie glo te bid nie. Seker nou nie. Jy kan die wapenrusting hê, maar waar gaan jy hom gebruik? In gebed. Een van die grootste plekke waar jy wapenrusting nodig het, is in spiritual warfare. So many people, hulle het 'n blink gepolishte wapenrusting, maar ek nie skrapie aan nie. Want jy nog nie 'n fight gefight vir 'n dag uit nie. Laat my wapenrusting dan eerder 'n paar duike in hê. Maar weet ek het hom gebruik. As dit hy mooi skoon en afgepolish is en hy so blink, hy is net daar vir vertoning. Net soos dat I can look good. Ek is nog 'n kind van julle, kyk net hoe mooi dit is van die meer. Hy sê maar in Efesiërs 6 vers 18, terwyl julle met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die Gees. Nie net bid nie. Bid in die Heilige Gees. Jakobus hoofstuk 1 vers 5 tot 8. En hy praat nou hier oor wysheid, maar hier sê belangrikheid van hoe om te bid. Hy sê as iemand van julle wysheid kort kom, laat hom dit van God bid, wat aan almal eenvoudig gee sonder om te twyfel, en dit sal aan hom gegee word. Maar hy moet in die geloof bid sonder om te twyfel. Want hy wat twyfel is soos die golf van die see wat deur die wind gedrywe en voortgesleep word. Want die mens moet nie dink dat hy iets van God sal kry. So 'n dubbelhartige man, onbestendig in al sy weë. Dan beskryf die Duitse Bybel dit, he who doubts is like the wave that is rising one moment, sinking the next. One minute he believes and the other he doesn't. He says yes to and then no to what God has promised, never making up his mind which way he believes. He staggers like a drunken man, helpless in his prayer. Dan glo ek God gaan vir my doen, dan weet ek nou nie of die Here dit vir my wil doen nie. Dan glo ek, ja, maar die Here gaan dit doen, dan weet ek nie of ek goed genoeg is dat God dit vir my. Dan glo ek die Here gaan dit doen, en dan begin ek twyfel, Here, maar ek het nog soveel foute, ek weet nie of God dit vir my. Klink dit vir jou bekend?
We start in faith and we end in flesh. Begin in geloof. Ja, Here, ek staan hierdie week vir my genesing. Môre is die pyn nog daar. Ag Here, gee vir my net krag om hierdie ding te dra. Here, as ek net kan behou bly tot liewe Jesus my kom op. Ek glo dat Here my gaan genees, maar as hy my nou nie genees nie. Ek glo die Here vir 'n wonderwerk, maar as hy dit nou nie doen nie, dan is dit ook maar sy wil. Dit beteken jy ken nie sy wil nie. Of hy kan genees of hy gaan nie genees. Is sy tyd perfek, sy tyd is perfek. Al vat dit 10 jaar, I'm standing on healing. As ek genesing word, ek sal dit bely, hoekom? Want hy sê ek moet gedurig bid en nie moedeloos word nie. Ek moet kan aanhou en aanhou en aanhou. Partykeer kom God binne 'n dag, partykeer vat hy 'n jaar. Maar ek wil vir julle sê, jy kan nie anders te bid as wat die woord sê. Jy moet bid nie. You got to understand what God says. Hoe weet ek God wil hê ek moet gesond word? Pastoor, hoe weet? Dan kry God my in die hande. As die Here enigiets anders te moet gebruik, as God siekte moet gebruik om my nader aan hom te bring, dan sê hy, die kruis van Golgotha het nie gewerk nie, so nou moet ek dit maak. Rarig, God sê ek versoek nie deur die kwaad nie. Elke goeie gawe kom van bo af. Kan my eie sondige lewe goeie siekte voor, dit kan dit ook wees. Maar ook nie altyd is dit iets wat ek verkeerd doen nie. Partykeer is dit maar net die lewe. Het jy dit geweet? My ma was 20 jaar siek. En 20 jaar het dit net erger geword na rugoperasies wat geval het in die inding dan. In daai 20 jaar weet jy hoeveel wyse manne het opgedag om vir haar te sê, al byna was 3. Sy is eintlik Katarina gewees, maar so hulle dan sommer net 3 gedoen. Almal het al geken het gesê 3. En dan kom daar wyse manne van die ooste af, die weste van ergens af. En dan kom sê hulle die Here sê, dit en dit moet fout wees in jou lewe, dis hoekom jy siek word. As jy dit en dit regmaak, dan sal jy gesond word. Want hy wil my ma voor die Here en sy bely en sy maak alles en bly sy siek. Dan gaan maande verby en dag na ander wyse manne. Hy sê, maar Trini, daar moet iets fout wees in jou lewe, hoekom jy siek. Ergens moet daar onvergifnis wees. Ergens moet daar bid. Maar eintlik is dit 'n oordraaglike siekte net gewees. Ja, ek glo daaraan, daar kan generational curses wees. Ek weet al daai goeders. Maar weet jy hoe gevaarlik is dit om te sê God sê, is God nie gesê nie. Maar op die einde van die dag, toe my moedertjie uitleef, was een van die beste begrafenisdienste wat ek beleef het, was 'n Heilige Gees diens gewees. Maar binne 'n maand het ons 2 mense gehad, ander dorpe, wat teruggekom het, sê ons het 'n droom van jou ma gehad, en ons het gesien in 'n lang wit rok, en sy dans voor die Here. En dit is wel ons leef. Maar weet jy hoe maklik kan die vyand kom en sê, weet jy wat, as fout in jou lewe, dis hoekom jy siek is. En dan bid ons die probleem, maar ons bid nie die oplossing. Here, wat het ek, wys my net wat het ek, en ek verstaan nie wat die woord sê nie. Deur sy wonde is daar vir my genesing. Hy het elke vloek, elke siekte, elke krankheid, elke liewe ding op hom geneem. Met ander woorde, sou ek ergens langs die pad iets gedoen het, wat hierdie siekte in my lewe gebring het Jesus daarvoor betaal, heeltemal 100% volkome, sodat ek genees kan word, uit my eie werk uit, nie deur dit wat hy gedoen het, op die kruis van Golgotha, is 'n volmaakte, if you understand what Jesus did on the cross, dan hoef ek nie nog 'n bydra, al wat ek moet doen, I need to believe that he paid it all. And if there's anything that I need to repent of, the Holy Spirit will show. Hoe kan die Heilige Gees in 20 jaar nie vir my ma bewys het wat fout, as daar iets fout was in haar? Maar in 20 jaar het sy by die voete van Jesus gebly.
En sy het by hom ingeleef, en sy het by die Here, die grootste, beste plek om na te kan wees. Hoekom het die Here haar nie gesond gemaak? Ek weet nie. Ek is nie God nie. Maar hy kan elke liewe dag in sy hand vasthou, want vir 20 jaar het ons in geloof gestaan. Sê Here, we believe God, we believe God, we believe God. Het God daaraan siek gemaak? Nee, die dokters se operasies was 'n failure geweest. Was 'n mens se hande. Sometimes things happen. Maar ek het niks anders om te doen as om te glo dat God kan. Wat het ek anders om te glo as die woord van die Here? Maar as ek begin met die woord, moet ek eindig met die woord. As ek begin glo, en ek moet elke liewe gedagte sê, do not lose heart, do not give in to doubt, fear or unbelief, discouragement, or use excuses for the unbelief when prayer is not answered immediately. Rebuke and resist all opposition to the answer and all suggestions of failure. Met ander woorde, ek moet elke gedagte weerstaan wat teen die woord van God staan. Elke gedagte wat die vyand vir my kom sê, daar is nie 'n manier uit die ergens moet daar iets fout wees. I'm resisting every lie because God's word is the truth. Sy woord is die waarheid, sy woord is ja en sy woord is amen. Sy woord is nie ja maar nie. Sy woord is ja, sy woord is amen. En vir hulle wat glo, sal dit in vervulling kom. Ek wil vanmôre vir jou sê, God is nie 'n leenaar nie. God is nie 'n mens dat hy sal lieg nie. En as iets gebeur, dan Dawid sê dit op 'n plek, Here, as ek val, dat ek dit nie aanval. Want daar sal ek genade hê. Maar weet jy wat, ons kan nie anders te bid as in geloof nie. Maar ja, ons moet verstaan God se wil. Ja, ek weet, God het die laaste sê. Maar vir my kan ek nie anders te bid en sê, Here, ek staan op die beloftes van die Here nie. Met die wete, hy die laaste sê. Nou, sy wil sal geskied en alles, want hy is goed. Maar hy het vir my nie 'n opdrag gegee om anders te bid as in geloof nie. Knowing is God the last step. Ek weet dit met my hele hart. As God anders te besluit, is dit anders en ek berus my daarby. Maar ek gaan nie anders te bid as wat die woord sê moet doen. Want anders te bid ek halfhartig. Hoor wat ek vanmôre vir jou sê. When I stand and praying in faith, knowing that He has the last say, but also knowing His promises for me, I will stand on the promises of God until the end. I will not waver in my faith. Ek sal nie. Ek wil vanmôre wees die kind van die Here. Dis tyd dat hierdie kerk reg en ek praat van reg oor die wêreld moet opstaan en sê we gonna start to pray. Daar sou ek nie wat die Sondag vir die kinders vir die jeug sing. I went to the enemy's camp and I took back what he stole from me. Ek wil vanmôre vir sê, hoe lank gaan jy stil bly dat die vyand jou net maak dat jy maar net lewe? Want Jesus het vir my oorvloed van lewe beloof. Dat means ek kan die lewe weer geniet. Hoeveel van ons geniet nog die lewe? Ag Here, ek wil net krag hierdie dag. Nee, daai is 'n verkeerde gebed. Sê Here, gee vir my so oorvloed van lewe dat ek nie irritasie vir die duiwel sal wees. Here, ek wil opstaan. En as ek my voetjie neersit op daai vloer, dan word die vyand dol. En ek gaan afsluit met hierdie laaste getuienis wat ek al baie vertel het. Een Sondagoggend. Nou, die pastorie is ook maar net 'n huis. Sy naam is maar net pastorie. So daar's ook 'n gewone huwelik met gewone diere en gewone kinders en gewone is nie, hulle is nie, ons het nie heilige hondjies nie. Nie heilige kinders nie, ons is net mense. En een Sondagoggend, en dit gebeur ons baie keer so voor kerk, vir 'n ruk lank. Die hele week is fyn nie. In die verhaal hier voor die kerk moet begin, dan is dit chaos. Dan is daar die kat in die pad.
ek nou nie, net daar by my, so gaan, op 'n Sondag, kyk op 'n Woensdag aan, kom die vyand en hy wil jou omkrap voor die kerk, en dan moet jy hier kom staan, met 'n smile, en voel of alles reg is. Die een Sondagoggend toe sit weer chaos, en ek kom in hierdie bidkamer, en ek moet voorberei, maar my gemoed is nie lekker nie. En ek begin kwaad raak vir die duiwel. En ek stap terug pastorie toe. En ek eintlik kom voorberei. En ek gryp 'n bottel olie voor kerk en ek begin my huis te salf. En ek begin die vyand te bestraf. En soos elke kind by 'n kamer uitkom, kry ek 'n handvol olie vir die voorkop. Ja, ek bestraf elke ding met elke kind wat kom. Die kleintjie, hy loop sommer net so agter my. Hy sê kom nou kwaai word. Ek bestraf die vyand, ek salf daai huis uit, ek salf elke kind wat voorkom, en ek salf dat sy vyand tot hier toe, en nie verder nie. Genoeg het hy ingemeng. Jy sien, ons los baie keer, ag, pastoor, maar jy weet net nie, hoe gaan dit in my staan op, in die geloof, gryp op babbel olie, en begin staan in die krag en die autoriteit van die Here. Sê die Here, ek het genoeg gehad, laat die vyand met my mors, ek het genoeg gehad van hierdie, weet ek kom vanmôre en ek kom daar uit, weet jy wat het gebeur voor die tyd, ek staan nie so, nou wat ek voorberei, now there's condemnation, nou sê die vyand vir jou, hoe kan jy nou wil kom mens staan en oulik wees, weet maar dit was nou net nie so, en ek gaan terug en ek sit hom op sy plek, en sê vyand, lang genoeg, en jy op 'n Sondagoggend, kom amok maak, ek bestraf jou werke, ek gee jou opdrag om te gaan, en ek kom terug, daai oggend, het die Here so opgedaag, en ek kon die krag van die Here ervaar, hoekom omdat ek iets is, ek het die duiwel sy sin gegee nie, ek wil vanmôre vir jou sê, dit is tyd dat jy opstaan vanmôre, God sê, hoe lank gaan jy op jou hoekie sit, en jouself jammer kry, of gaan jy opstaan en sê, I'm going to the enemy's camp, and I'm taking back what the enemy stole from me. Staan op jou voete saam met my vanmôre. Ek wil vanmôre vir jou sê, you must be sick and tired to be sick and tired. Jy moet vanmôre sê, Here, ek is nou moeg om te sukkel met hierdie, ek gaan nie meer, ek staan vanmôre op, onder die krag en die salwing van Here. Ek vat my blydskap terug, ek vat my joy terug, ek vat my bediening terug, ek vat my gesondheid terug, Here, ek vat my kinders terug, ek vat my man, ek vat my vrou, ek vat my huwelik, ek vat dit vanmôre, ek wil hê jy moet net daar waar jy staan, dit begin verklaar oor jouself, ek wil hê jy moet vanmôre, ja, ek nee, jy moet nou 'n bietjie bama, ag, arme, ek gebedjie nie, ek wil hê jy moet nou in autoriteit begin staan, op die krag van die Here, en sy Heilige Gees, help my nou om te bid, maar ek kom nou in die naam van Jesus, en ek spreek lewe oor my kinders, ek spreek lewe oor my liggaam, ek spreek lewe oor my huis, ek vat dit terug vanmôre, ek wil nou hê, vat dit vanmôre, let the anointing of the Holy Spirit move you in prayer this morning, take back whatever the meester het vra dat die orkes die na vore toe gaan kom, prys die naam van die Here. Ek wil vanmôre vir jou sê, die vyand is nie in beheer nie, God is in beheer. Hy kan net in beheer wees as jy hom toelaat om in beheer te wees. Maar daar is iemand wat groter as hy is. Die Gees van God wat Jesus uit die dode uit opgewek het, is in jou en my. There's power in the name of Jesus. There's power in the name of Jesus. Jesus red nog, ek wil vanmôre vir jou sê, hy red nog, hy genees nog, hy verlos nog, hy maak nog steeds trompdeure oop, hy maak nog steeds stukkende mense heel, hy het nie verander nie, ons het verander, hy het nie verander nie, ek wil vanmôre vir jou sê, hy stort nog steeds sy Heilige Gees uit, the Holy Spirit is still on the move, ek en jy moet ophou met hierdie arme ek, hierdie houdingkie, nobody loves me, everybody hates me, jy is geliefd man, jy is gekoop deur die kosbare bloed van Jesus Christus, dat die dienste Christus vir jou betaal, jy is nie niks nie man, jy is 'n koningsseun, jy is 'n koningsdogter, jy is dier gekoop vanmôre, staan in die roeping waarmee God jou geroep het vanmôre, en skud dit af vanmôre. Prys die naam, en sing vir ons iets wat die Here gelaat het. Prys die Here. So